Die deel wat ek sing moet daar bly. Sit sommer hier. Goeiemôre, julle almal. Ja, ons het 'n paar saakies net vir ons vinnig uitlig en wat op ons programmetjie is, julle het die leer gekry. Kom ons sê net eers baie welkom. Ons is bly julle is hier. Dit is so 'n wonderlike mooi stil Sondag na al die lekker reën en alles wat groei, alles wat groen is, ons is dankbaar vir die Here, né? So baie, baie, baie welkom en ons gaan ons geleentheid vandag waar ons die Here saam dien, ons regtig ook geniet en dit gaan vir ons baie, baie beteken. Ons het by ons vandag 'n bekende ou wat julle nou baie goed ken en ek dink ons almal hier in Henneman, en dis Gawie Snyman. Hy is saam met my hier, hy is getroud ons met Isabel Sleebosch en hulle twee kindertjies, seentjie is Stef en dogtertjie is Maries. En ek dink julle het dalk nou al gelees hier op die briefie, hulle het 'n beroep aanvaar na 'n gemeente daar in Kanada. So hulle vlieg vanmiddag later vanaand, vlieg hulle van Johannesburg af na Kanada toe, vir daai wonderlike nuwe begin ook daar in 'n nuwe gemeente. En hy het nou die familie kom groet die naweek, en vir ons is dit 'n wonderlike geleentheid dat hy vanmôre die prediking gaan doen, die woordbediening. En hy net toe hy gaan dit weer vir julle vertel, maar gesê toe hy klaar geswat het, as student, was sy eerste optrede of prediking was juis hier in Henneman. En dit is vir hom eintlik baie simbolies dat voor hulle nou na Kanada na die nuwe gemeente gaan, is hy weer hier in Henneman. So dit het ook vir ons 'n diep simboliese betekenis. Baie welkom julle, Isabel ook, saam met jou pa en jou ma en jou familie. Is lekker dat julle vandag hier is. Ons is so bly, julle het so uitgewerk. En ek moet dan sê, ek het jou al gesoek in Desember, maar toe het julle nog 'n bietjie rondbeweeg. Nee, julle het ander dinge gehad, so ek het al vir jou ma gevra, wat is die kans dat jy vir ons kom help in Desember, maar dit het toe nie uitgewerk nie. So ons is bly oor vandag. Kan ek net vandag sê, volgende naweek gaan Rudolf na 'n familietroue en ons het op hierdie stadium nou nog nie iemand wat vir hom gaan instaan nie. So wat ons vra is dat julle die bord in die dorp, daar by die sirkel dop hou. Bly maar in die sirkel, moet nie in die sirkel uitry nie. En kyk maar net, daar is 'n moontlikheid dat ons dalk net een diens gaan hê, as ek alleen is, maar as ons dan nou, as ons nog iemand kry, sal hier wel op die twee plekke soos ons het ken. Sal lekker saam die Here dien. Dit gaan so wonderlik wees ook. Die Here het ook vir ons 'n spesiale boodskap weer Gawie vanoggend. So ons het groot verwagting ook in ons hart. En hy gaan vir ons begin, vir ons bid. En dan gaan Marika vir ons net help, begelei. Julle twee doen dit saam. Gaan so 'n bietjie vir ons begelei in aanbidding en lofprysing. Dankie vir julle twee, hoor. Ek sê nou vir Gawie op die preekstoel, ons het soveel talent en mooi gawes in die gemeente. So ons kan regtig so verskeidenheid van aanbidding beleef. Dankie vir julle en dan gaan hy vir ons verder lei in ons erediens en ons aanbidding. Ons het net verwag dat julle twee kom. Ja, nou kan ons begin. Ons het altyd sulke tekens wat sê nou kan ons begin. Nou weet ons nou kan ons begin. Dankie. Dankie almal. Goeiemôre almal. Dit is regtig vir my 'n groot voorreg om hier in die doodsnikke van ons tyd in Suid-Afrika voor julle te kan staan. Soos Dominee Johannes gesê het, dit was regtig die plek Henneman waar ek die eerste gepreek het nadat ek gelegitimeer is. Daai tyd het Henneman Wesgemeente net vakant geraak en ek My tande geslyp om daar te begin en die Here het ander planne vir ons gehad, maar julle lê my na in die hart en dit is regtig vir my 'n voorreg om vanoggend hier voor julle te staan. Daar sit my swaar seun en ek onthou ek het hom die eerste keer net buite hierdie kerkgebou ontmoet. Ek was baie senuweeagtig om hierdie verskriklike seeboesie te ontmoet wat so groot familie is en so aan. En vandag voel ek al soos een van hulle. So, dis vir my regtig 'n eer. Kom ons word stil voor die Here. Weet julle, en jy kan vir jouself vra, waarvoor is die erediens daar? Wat doen ons? En ek dink baie mense sal sê, ja nee, ons luister na 'n preek. Maar eintlik, dis ook 'n mooi ding wat gebeur, maar eintlik is die erediens se hoofdoel, ons aanbid God saam. En as dit gebeur, gebeur die spesiaalste ding. As dit gebeur, gebeur iets waarvoor ons geskape is. En daarom bly dit 'n voorreg om nie net alleen by die huis nie, maar ook as 'n gemeente in gebed te verenig. Kom ons bid saam. Met 509, ons is ek reg? 505, ekskuus, 505. Dis 'n lied wat sê, Jesus, U gaan voor. Met ander woorde, ons trek Jesus nie oral agter ons aan nie, ons sê, ons volg U. En mens kan iemand net volg as jy daardie persoon vertrou. En Jesus het aan die kruis gewys, hy is vertrouenswaardig. Kom ons sluit af met die pragtige lied. Dankie, kom staan. Ek wil graag vir julle bid en daar kan die twee doringbome van Isabel, sê ek reg? Die twee doringbome daar van Isabel, sal julle ook vir ons kom staan, die oupa en die ouma. Ons wil sommer net uit Henneman vir julle bid. Ek weet, op baie ander plekke het hulle ook al vir julle voorbeeld geneem. En ek sê dankie, Gawie, vir die woord wat jy gebring het. Ook dit is vir ons 'n groot troos en bemoediging. Ons gaan dit in ons harte bære, en ons gaan dit lewe, hoor. Die Here het vir ons geseën vanoggend deur jou te gebruik. Baie, baie dankie. Ons bid saam. Here, dankie dat ons ook hier in Henneman, die gemeente, deel van u kerk, baie spesiaal in hierdie oomblik ook kan bid vir Gawie en vir Isabel en vir Stef en Maries, saam met hulle oupa en ouma. En het is vir ons so wonderlik om te weet, U het ons self geplant, elkeen van ons, by waterstrome. En ons het gevoel hoe dat die Heilige Gees vanoggend weer ons wortels stoot na die water toe. En ons wil saam met hierdie lied sê, Jesus, U gaan voor en ons volg in U spoor. En ons gebed ook hier vanuit Henneman is dat U seën op hulle sal wees. Ook as hulle vanaand in die vliegtuig gaan en môreoggend aankom en hierdie eerste week met al die nuwe mense en al die nuwe ervarings, bid ons dat hierdie woord van vanoggend ook daar in hulle harte en lewe sal leef, en ook in ons wat agterbly, en dat dit in hierdie jaar, hierdie nuwe jaar, ons rigsnoer sal bly. Dankie dat ons dit kan bid vir hulle, in Jesus se naam. Amen. Hy gaan vir ons seën, die Here gaan ons seën deur hom. Kom ons gee hom net eers kans. Baie dankie julle. Dit is so lekker om aan seënbede te antwoord met 'n seëngroet. Ontvang die seën van die Here. Mag dan nou die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van sy Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. Is jy bang, liefie? Maar eers net gewoond raak. Kom sien sy jou. Wys 'n bietjie vir die kamera. Hallo Japie, jy is ook op die video. Stap saam man. Druk ons Hy die moet klokkie. na sy bure toe gaan. Stap saam, maar gaan gee ons op Britannia. Hier's 'n Dappie. Bye-bye. Hou vas, want ek kan nie weggaan. Hy bly net hier langs. Toe maar ons sal vir julle ook 'n troeteldier kry hierdie jaar. Het julle nie? Ons het honde, maar ons moet nog iets anders kry. Ja. Marmot. So iets. Wil jy 'n meerkat hê, jong? Ek glo jy gaan 'n meerkat kry. Ja, hy kom maar vanself hiernatoe. En daai ding het ons gebyt. Yes, CJ. Hæ? Hulle. Jy kan op vandag kom maak vir ons. Wat is die? Okay. Oupa se kant, daar was vyf, mamma se kant, papa se derde, daar Chantal se kant. Oeh la la. Wat eet jy? Wys vir my albei wat eet jy? Eet jy 'n lekker beskuitjie? Ouma se beskuit is lekker, né? Nee? Ek gaan ook wel uit. Daar is servette op, hoor. Dankie mamma. Dankie Celia. Marie, haar speeldingetjie het nou geval hier so agter. Laat hy julle. Maar ek wil nie vir Ek raak my moeg as hy dit so gee. Ja. Ja, maar Oeh la la. Kan jy dink jy sit hier by? Sien jy? Dankie Ben. Het julle julle bestellingkie? Ja, nog nie. Julle moet net, sy sal nou kom, sy kry vir julle vrugte. Iemand se skoonma gesond Jesus gemaak. het Petrus se skoonma gesond gemaak. En is Wat ook 'n wonderwerk was. 'n Negatiewe wonder. 'n negatiewe wonderwerk. Maar net 'n grappie, te sê hy moet versigtig wees met wat hy sê as hy skoonma oopmaak. Wat het jy bestel? Lucie? Twee klein. Niks. Nee, ek sal my Ek kry vir jou vrugte. Nou gaan ek op. Ouma, dit is ouma. Dis ouma. Maar julle daar netjies op. Ja. Ja, is maar goed. Jy gaan verveeld raak. Nie op 'n vliegtuig nie, ek het te veel goed om in te pak en jy het jou eie skermpjes. Jy gaan verveeld En ons gaan raak. na die first class lounge toe, so Yes, dit gaan lekker wees. Ek moet albei sê julle moet eintlik vroeër ry. Julle moet langer by die first class lounge. Ons kan nie regtig vroeg ry nie. Nou is ek bedoel ons het ja, Gawie die preek het eintlik hy het nie lank gepreek nie, maar die voorsang was verskriklik. Ons was eintlik 11 uur hier weg omdat ons moet hier Nee, ek toe daar is so lank voorsang sing. En Dominee Herbert so lank vooraf praat. Rihanna toe Hier kom nou moeilik. Ja. Ja, ek het nog kontak met Emmerink op Facebook. Ja. Is dit? Jy het dan, daar's jou kar. En nou Weer opgooi. dit is net opgekom. Ja. O, gits Ben. Hoor julle, ons moet nou gaan. Hemelse Vader, ons as familie, wil asseblief vir Gawie, Isabel en Stef en Maries in u opdra waar hulle nou op die pad gaan Johannesburg en na die lughawe toe. Daarvan af na waar hulle op die vliegtuig klim en na Kanada toe gaan vertrek. Hou asseblief die bewarende hand van genade oor hulle. En daar waar hulle in Kanada as jong boontjies geplant gaan word, wil U hulle ook by goeie waterstrome plant, dat hulle kan groot bome word en dat takke uitsprei, sodat klein boontjies onder hulle kan skuil en vlos in hulle takke kan nes maak. Wil U hulle seën en wil U vir hulle gebruik daar en ons vra dit net op Christus wat wil aan. Amen. Dankie Vader. Ekskuus, ek is nog steeds. Ja, dit is baie emosioneel. Oomblik. Okay. Ek het nie meer woorde om speeches te maak nie, maar ek wil vir julle sê, julle is in ons harte. Ons dink elke dag aan julle en ons bly in kontak en ons het vrede dat dit die Here se pad is. Maar dit is moeilik om totsiens te sê en ons gaan ons gereelde kuiers hier by julle baie mis. En ons is lief vir julle almal. Ja. Goed kyk. Wat jou die skou van daai ding, hoor. Tata, hoor. Tata, vir jou, hoor. Rokkie. Totsiens my Anetjie. Vir jou, hoor. En sterkte en vir die geboorte. En ou Stef. Stef, jy moet vir my So ons sal Skype was op dit word jy? Ja, en jy vir my. Al jy vir die laaste tyd. Wat is dit vir jy? Kom mamma. Hey, hey. Bye. Ja, we gaan julle kamer nog bly. Toe sê ek, sy moet sulke grappies maak. Is nou te laat. Hallo Billetjie. Wat sê jy? Sien jou weer. Ja, nou, dit is nie maar Ek moet daai Kanadese ordentlike druk ons net 'n drukkie. Druk ja. Net nie te veel drukkies nie, net 'n paar. Hier vir Marie se drukkie. Nee, hier is nie vliegtuig nie, hierdie vliegtuig. Ja, kyk, jy vir Marie se drukkie. Jy vir Marie se drukkie. Ja, sê. Kom maar. Jy opgooi sussie. Is jou right? Jo. Tata. Was hulle? Bye, veiligheid. Wat kyk papa? Ek sê net seker daai ander mense te voertuig wat aan die ander kant staan, wat voertuig. Maak het nie, ek het nie kinders nie. Maar is nie anders by my, ons het nie veilig hier. Ja, ek weet. Gaan julle nog 'n bietjie kuier nou? Ek koop min. Maar ek het baie gekoop. Ja, maar alles gekoop. Ja, ek dink as mens alles met nie koop, gaan jy baie koop. Speel sy maar net slaap. Maar regtig hier is voorsiening. Ons het ook alles by Isabel hulle gekry. Dit help baie as mens het by julle en by Alta hulle gekry. Ja, maar dit help regtig as mens nie. Okay, maar ons gaan op nou ry. Okay, is reg.